Ja, dit is nog hier so in Worcester. Dit is die eerste drie wedstryde vandag. Een is afgehandel. Namibië het ook baie goed van sy taak gekwyt. Ek is hier saam met Justin en Devano en dit is coach Justin. Justin, drie wedstryde nou gespeel. Eerste een gewen, toe gelyk op teen Pumas 19-11 en dan 'n 31-19 verloor ongelukkig teen die WP, maar julle ken nou hoog gehou. Sommer net jou gedagtes na die drie wedstryde. Ja, kyk, ons het goed begin. Ons het goed afgesluit ook. Dis maar sewe is maar harde ene. Was 'n harde dag gewees, so dit vat bietjie op die body, maar ek is trots op die boys. Hier en daar was 'n paar foutjies gemaak het, maar ek dink is goed dat ons kan regmaak. So as die major goedjies nie. Ek dink dis maar net soos by die kick-offs by die WP wat ons hy punte gekos het aan die boys het hard gefight om weer terug te kom. So ja, nee, ek is trots op die boys en wat ons so ver gedoen het. So ek sien uit na môre. So nou alles wat ons nou moet doen is nou net recovery aankry en dan die boys weer reg kry vir môre. Mens weet nooit wat om te verwag as jy nou kom na so 'n toernooi toe nie. Lekker om te weet dat mense kan kompeteer teen enige sterk span. Nee, definitief. Kyk, ons wil mos altyd as jy van die spanne kyk of van die boys wil altyd moet so sê, yes, is WP of is die Blou Bulle of is Sharks of is Griffins of is wie. Yes, ja, hulle moet altyd die manne op 'n pedestal sit. Maar once you come onto the field, it's a different ball game. Die bal bounce enige kant toe. So, daar's baie meer in ons boys in. Dit is maar net een ding. Hulle moet net besef wat hulle in hulle het en dan net dit voluit leef en net gebruik maak van die geleentheid wat hulle het. Ja, absoluut, maar wel gedaan. Nee, En sterkte vir môre. Wanneer sommer net van jou kant af ook dis 'n een gegewe is nou dat julle span is deur na die kwartfinale en dit beteken ons top 8 uit die hele toernooi. Dis 'n groot prestasie. Nee, definitief om maar dis 'n groot prestasie. Ek sê self laas jaar het ons so toe ek en Justin so middagtyd 'n tydjie in die kamer was, toe vra ek vir Justin, is sê, waar het ons laas jaar geëindig? En toe sê Justin, hier rondom 9de 10de van hulle in die bowl final gespeel. En vir my is die 'n groot prestasie, nie net vir die seuns nie en vir die management squad nie, maar ook vir ons land, vir Namibië en vir almal wat daar by die huis is wat dit stay tuned Ja, ingeskakel gebly. Ingeskakel, sorry, jammer. Wat vir ons ondersteun het. En ons is net dankbaar. Alles is gedoen vir julle en vir die land. So ons boys het reeds 'n taak uitgesit, top 8 haal. Ons is nou hier. So wat is die volgende doelwit wat ons nou het? So gaan die span wat ons volgende gaan vat, gaan ons weer 'n doelwit sit om daai span te vat. So ons gaan nou stappie vir stappie vat om hierdie leer te klim en om sukses terug te bring na Namibië toe. Ja, absoluut. Ons is trots op julle. Julle is aan die topkant en die bokant van die loting en die top 8 van die hele toernooi van die hele onder 17 interprovinsiale toernooi. So wel gedaan vir julle beide. So môre is daar drie wedstryde, of weer drie wedstryde, maar 'n groot kwartfinale môreoggend vroeg. Ons sien uit daarna.